Goeiedag, baie welkom by Nuuspod en vandag het ek by my Jan Bosman, hy is die hoofsekretaris van die Afrikanerbond. Môre Jan. Izak, môre en dankie vir die geleentheid. Baie welkom hier by Nuuspod en in die rede hoekom ek met jou wil gesels is na die afgelope Sondag se rapport die beleidshoof van die DA Gwen Ngwenya daar 'n meningsstuk geskryf wat hulle van Politics Web afgehaal het. En daarin skryf sy onder meer dat die Broederbond, dis nou die voorloper van die Afrikanerbond, as ek reg is, nee Jan, as ek nou my geskiedenis reg ken. Ja, die Afrikaner Broederbond het sy naam in 1992 verander na die Afrikanerbond. Dit was nou voor die nuwe bedeling tot stand gekom het. So die name toe verander en ook lidmaatskap vereistes het verander en is lidmaatskap opgestel vir anderskleuriges en ook vir vrouens. Nou daar het jy dit nou Gwen skryf toe nou in haar meningsstuk onder meer dat die Broederbond, die broeders van die Broederbond dan nou maar ook kaders sou wees en ook maar ontplooi is binne 'n sekere struktuur en sy het 'n klomp voorbeelde daar genoem, maar as jy na die kommentaar gaan kyk wat mense gelewer het, en ek praat nou nie van die wat kwaad geword het en begin vloek het nie, ek praat nou die wat lekker ingelig daaroor geskryf het, soos Jan, wat op Politics Web gaan reageer het daarop, en 'n mooi uiteengesette stuk gaan gee, dan lyk het 'n bietjie anders as die prentjie wat Gwen wou geteken het. So Jan, ek dink ek wil wegspring met die vraag, wat is dit waar Gwen dit verkeerd gehad het? Izak, ek moet eers begin om te sê dat ek dink die vertrekpunt wat sy gebruik is nie verkeerd om 'n ernstige kommer uit te spreek oor kaderontplooiing nie. Ons het ook in die verlede en ook redelik onlangs ernstige kommer uitgespreek oor kaderontplooiing dat staatsamptenare vanuit Letoelie Huis as 'n ANC subkomitee aangestel word, dat daar geen oorsig is oor wie aangestel word, hoe hulle aangestel word, die kriteria waarop hulle aangestel word. Dit is uiters problematies. Hierdie ding het natuurlik baie sterk na vore gekom in die getuienis wat voor die Zondo-kommissie gelê is en waar daar gesê is, onder andere dink ek die president self het erken dat kaderontplooiing dalk nie altyd korrek is nie. So daar's by hulle ook maar kommer oor die manier waarop dit toegepas word. So wat dit dan betref vir die DA nie, is daar nie fout met die DA se standpunt te vind dat hulle die ANC aanvat oor kaderontplooiing nie, en ons het dit ook gedoen. Waar die fout egter inkom is om onmiddellik dan 'n vergelyking te tref tussen die ANC se manier van kaderontplooiing en die Broederbond, en dan word daar 'n klomp wilde stellings gemaak, verouderde bronne word aangehaal hier uit die 70er jare uit, wat eintlik alreeds die tot die teendeel bewys is in verskeie boeke wat intussen die lig gesien het, ook onderhoude wat ons gehad het, ook gesprekke sies met mense soos professor Herman Gilomee, wat daardie vergelyking eintlik tot niet maak. Maar meer belangrik is dat twee outeurs wat ek ook aangehaal het in my kommentaar en in my reaksie op die DA se skrywe, mense wat nie normaalweg in die Afrikanerbond of die Broederbond se dampkring beweeg nie, is iemand soos Jan Kane Berman en dan natuurlik R.W. Johnson. Nou, beide van hulle het geskryf oor die ongelooflike prestasies van Afrikaners in die verlede, hulle het geskryf oor die verwantskap en wat getrek word, wat kommentators eintlik baie maklik en vinnig doen om te sê dat die ANC opereer maar net soos wat die Broederbond geopereer het, so ons moet hulle maar vergewe, en dit is hoegenaamd nie die geval nie. As ek mag aangaan, Izak, dan wil ek eerstens sê dat die Afrikaner Broederbond was 'n kulturele organisasie, 'n Afrikaner belangeorganisasie, as jy dit so wil stel. Hy is gebore uit die diepe nood en armoede van Afrikaners na 1918 om Afrikaner armoede aan te spreek. En dit het hy gedoen deur die spaargeld van mense wat in federale volksbeleggings belê is, mense wat, jy weet, universiteite wat gebou is met pannekoekgeld, so daardie tipe van denke het die Afrikaner Broederbond gerig om Afrikaners te bemagtig, eerstens op 'n onderwyskundige terrein, tweedens ekonomies te bemagtig en daarna het politieke bemagtiging gevolg. Maar ek het dit ook uitgelig in die skrywe,
dat ons archiewe is oop sedert 1995, dit word gehou by die Erfenisstichting, by die Voortrekker Monument, en enige navorser in ons kry gereeld versoeke van navorsers wat oor die Afrikanerse geskiedenis skryf, is baie welkom om die archiewe te besoek, om dan self te kyk, maar nooit is daar in Afrikanerbond strukture op die uitvoerende raad van die Afrikaner Broederbond, was daar ooit gesprekke gewees oor die aanstelling van seniorposte of van poste in die staatsdienst of van regters soos wat nou ook gebeur by die ANC se ontplooiingskomitee nie. So om daardie vergelyking te tref en dan sommer wild en wakker 'n paar verouderde bronne te gebruik om jou ideologiese standpunt te staaf, of dit wat jy eintlik graag polities wil oordra, dink ons is verkeerd, die DA het nie korrek opgetree in hierdie geval nie. Wat is dit wat iemand soos jy so, 'n bietjie easy grimmig maak oor wat sy geskryf het? Hoekom is jy bekommerd oor die manier hoe sy dit gestel het? Wat sou jy anders watter ander boodskap sou jy wou deurgee? Kijk, die Afrikaner Broederbond het as 'n hoogst vertroulike organisasie gefunksioneer tot en met 92, so dit kan niemand ontken nie, maar dit was ook 'n baie groot nadeel vir die Afrikaner Broederbond, omdat hy dalk nie altyd kon reageer in daardie tye op kwesties wat na hom na in die hart gelê het nie. Ons het ontsaglik baie moeite gedoen sedert 1995, Izak, ons het in 2018 met ons eeufees, het ons hierdie boek uitgegee wat 'n baie kort en bondige oorsig is van die Afrikaner Broederbond, en toe verlede jaar het ons hierdie boek bekendgestel van professor Ernst Stals, wat 'n 720 bladsye dokument is, feitelik is, wat al ons argiewe geraadpleeg het, wat baie sterk gewerk het op die geskiedenis, op die feite, en dit is die kwessies wat ons dink, as jy nie deur hierdie boeke tevrede gestel is nie, en jy het nog steeds vrae, gaan kyk in ons archiewe, dis oop. Hoekom wil jy sulke wilde beweringe maak deur mense wat in die verlede 'n bultjie te sluip gehad het met die Broederbond, en ek aanvaar daar's vandag nog mense wat 'n bultjie te sluip het. Maar ons nooi hulle om te gaan kyk na ons bronne, na die archiewe. Kyk waar is dit wat die goed wat krap, en dat die archiewe wat ons het met ons notules en so aan sal enige persoon se vrae moontlik beantwoord, indien nie, baie welkom om met ons ook direk kontak te maak en te gesels daaroor, en ons help dan graag ook waar ons kan. As ek net mag verwys na die groot verskil wat ons vandag sien, is dat die Afrikaner Broederbond word gereeld beskuldig van baantjies vir boeties. Die werkswyse wat die Broederbond in die verlede gehad het, is om mense wat hulle self reeds bewys het op 'n leiersvlak binne senior staatsposte, om hulle te nader om deel te word van die Afrikaner Broederbond. Daar was nooit 'n geval gewees van dat lede in poste aangestel is omdat hy 'n lid van die Broederbond is, of om mense ten alle koste aan te stel omdat hy 'n lid van die Broederbond is nie. Ek het toevallig ook op die kommentare op Politics Web, wat nou in 'n meer om Engelse omgewing is, het ek die kommentare gelees, ook van 'n klomp Engelssprekendes wat verwys het na direkteurs-generaal in die verlede wat Engels was, wat aangestel is. En dis mense wat nie naast en by 'n band of inteendeel wat baie antagonisties was teenoor die Broederbond. So daardie werkswyse het ons gevolg om mense wat hulle self reeds bekwam het, dan te werf en lede te maak. En ek dink dit is die groot verskil, en ons kan ook gesien het, in 1994 het die ANC infrastruktuur gekry wat ongekend is, die Afrika industriële reus wat geskep is deur Afrikaners. Nie, die Broederbond het 'n rol gespeel, ons gaan nie al daardie krediet vir onsself eis nie, maar die Broederbond het 'n rol gespeel daarin, om te kyk na watter leemtes daar is, om mense te identifiseer wat kan help met ontwikkelingsprojekte, om mense te help wat universiteite tot stand kry. Daardie was die denkskool binne die Afrikaner Broederbond, wat as 'n inkubator opgetree het, waarin denke, waar mense met mekaar gepraat het in vertroue, waarin gedagtes geopper is, waar mense geïdentifiseer is om hierdie projekte te gaan aanpak. Nooit is daar op hierdie manier van staatskaping, want dis die noodwendige gevolg van kaderontplooiing, is dis eerstens transformasie, dan ontplooiing en dan absolute vernietiging, want mense word in poste aangestel wat nie naast en by bevoeg is om daardie werk te kan doen nie. En ons sien dit ongelukkig nou in alle sfere van regering. En dit is hoekom dit vir ons ongelukkig is dat daardie verband getrek word tussen dit wat die AB gedoen het in sy verlede en dit wat die ANC vandag doen. Jan, maar as 'n mens met mense praat uit daardie era uit,
dan hoor een mens toch stories van hierdie LP of die directeur-generaal wat dan nou een aanmerking zou kom vir een meer senior pos of een ministerspos op grond van die feit dat hy in die Broederbond was. Sê jy, dit het nooit bestaan? Ek dink ons moet ook net gaan kyk na die context waarin hierdie goed gebeur het, of soos het gesê word, is dat die meeste lede van die kabinet, en die meeste eerste, ja, al die eerste ministers sê dat 1948 was lede van die Broederbond. Meeste ministers in die kabinet was lede van die Broederbond, en baie senior staatsambtenare was ook lede van die Broederbond. Dat daar dalk iets kon gebeur het, waarin mense eerder gekyk het na, is die ouwe broeder, of is hy nie een broeder nie, dit kon gebeur het, en ek gaan dit nie probeer ontken nie, ons het ook gesê in ons artikel, dat in afdelingsvlak, by skoolhoofde, by raadslede, by waar afdeling self besluit het, is dit baie moontlik, dat mense op hierdie manier gefunksioneer het, en dit kan vandag nie goed gepraat word nie, maar dat daar nooit een beleid was, dat broeders ten alle koste aangestel moes word, of dat broeders ontplooi moes word na sekere staatsdienstdepartemente, dit was nooit beleid nie, dit is nooit toegepas nie. Die Broederbond was een lede, vrywillige lede organisatie, hy het dood eenvoudig nie die vermoë gehad om mense opdragte te gee, om uit te voer, om mense opdragte te gee, om mense aan te stel, om mense opdragte te gee, om regters aan te stel, dit het nooit gebeur nie, dit kon nooit gebeur het nie. Dit is nooit gebruik om onbekwame mense in een posisie aan te stel, wat hy of sy nie, wel, daai tyd meer hy, nee. Absoluut, ja. Maar wat hy nie sou kon vervul nie. Ja, ek sien die parallel word ook getrek, dat daar korrupsie was in die verlede, maar dan moet mense met feite kom, jy weet, ek praat nou van korrupsie in die nationale partijregering, dat daar mense ook was, wat lede van die Broederbond was, is gewis ook so, maar dan is, na ons mening, is daar baie sterk opgetree binnen die regering, en ons weet dat iemand soos Pietie de Plessis het in die tronk gaan sit vir dit waarby hy betrokken was, maar dit was nadat hy minister was. Dan het iemand soos adjunkminister van der Walt van Potchefstroom, wat ook by ongeruimdhede betrokken was, hy is ook tronk toegestuur. So daar was in die nationale partij, en ons weet ons wat gebeur het met die inligtingsskandaal, en dit was nooit acties gewees om individue te bevoordeel nie, daar was acties gewees om inligting te manipuleer, wil ek amper sê, omdat ons gesit het met sancties teen Suid-Afrika en internationale media wat Suid-Afrika nie goedgesind was nie. En daar was doelbewuste pogings gewees uit die inligtingsdepartement om daar die percepties in die buitenland te verander. En dit is waaroor die inligtingsskandaal gegaan het. Dit was nooit oor persoonlike selfverryking, soos wat ons vandag sien, wat eintlik elke dag op die voorblad is, waar diefstal en korrupsie op so'n groot skaal is nie. So waar ons uit ons geskiedenis uit vandaan kom, het ons geen rede om enigszins skaam te wees nie. Inteendeel, ek as a lid van die Afrikanerbond is besonder trots op dit wat my voorouers gedoen het, dit wat senior mense gedoen het, tot bevoordeel van Suid-Afrikaners, maar ek dink tot een baie groot mate ook tot voordeel van Afrika. Nou, ek was sommer op hierdie punt terwyl jy nou dit genoem het, want dit is een van die vrae wat ek ergens vir jou wil vraag, maar jy het nou vir my lekker opening gegee daarvoor. Kom ons praat bietjie spesifiek oor die plek van Afrikaner wees binnen die huidige bestel. Mag dit nog, kan dit nog, hoe dink jy daarover? Izak, ek dink die nuwe Suid-Afrika, wat ons nou sê dat 1994 gekry het, het eintlik vir ons absoluut die geleentheid gegee om baie meer in jou eie identiteit om te gaan en om te leef, en word het ook in die grondwet gewaarborg as 'n taal en kultuur en geloofs bescherming, wat na ons mening al hoe meer gebeur, en ek dink dit moet verwelkom word, is dat Afrikaners het na 94 amper polities skaam weggestaan van die begrip en die identiteit Afrikaner. Ons het die reënboognasie ten volle omarm, dit was vir ons 'n wonderlike nuwe geleentheid om Suid-Afrikaners te wees, maar wat gebeur het is dat soos wat die ANC se beleid al hoe meer toepassing gevind het,
het mense al hoe meer begin vind, maar ek moet my identiteit opneem om net myself of selfbeskerming op te neem binne identiteit. En ons kon dit baie gemakkelijk ook sien die laaste 10, 15 jaar waarby ek nou by die AB betrokke is, dat mense al hoe meer, en jy weet, daar was vroeger jare bekend is, ek wil nou nie name noem nie, wat bedank het uit hulle Afrikanerskap, wat skaam kwaad was oor dit wat die verlede gebeur het. Maar dit wat vandag gebeur, denk ek, is al hoe meer mense, is baie meer gemakkelijk om te sê, ek is 'n Afrikaner, maar dit staan nie weg van die feit dat jy ook 'n Suid-Afrikaner is, nie omdat het meer 'n staatkundige begrip is, en ek is ook 'n Afrikaan, omdat ek op hierdie kontinent gebore is. So dit is vir my baie gemakkelijk om met my verskillende identiteite in die nuwe Suid-Afrika om te gaan, want vandag is ek Afrikaner, soos wat ek met jou praat, is ek Afrikaner, as ek hier uitgaan by ons kantore, is ek 'n Suid-Afrikaner, in interaksie met ander Suid-Afrikaners, en ons is ook wêreldburgers, en so het ons verskillende identiteite, ek is ook 'n leeuondersteuner, Izak, ek is nie seker wat jy is nie, dit is ook een van my identiteite, ek is 'n Christen, dit is een van my identiteite, so ek kan baie gemakkelijk met my, en ek is ook 'n gesinsman, en ek kan baie gemakkelijk met my verskillende identiteite omgaan, binne die Suid-Afrika van vandag. Die fokus word net al hoe meer geplaas op die Afrikaner identiteit, en ons moet dit doen in balans die heel tyd, met die ander identiteite wat ons in Suid-Afrika ook het. Well, ek kan vir jou sê, my identiteit is nie my secret nie, ek is a cheetah. Izak, jy maak net my gebedslysie al hoe langer. Jan, en tot watter mate dink jy mag 'n mens daardie identiteit in hierdie spesifieke konteks waarin ons is uitbou en leef? Waar lê die grense as daar is watter rigting om in te gaan? Izak, dit is, Afrikaner is nie een homogene term wat jy net so dwars van toepassing kan maak op allemaal nie. Ons neem uit verskillende identiteite in Suid-Afrika en ons sê, dit is wat my een Afrikaner maak. So is ek Afrikaans sprekend, maar ek het nie alleen reg op die taal Afrikaans nie, daar is ook ander groepe wat Afrikaans praat. En ons vat weer hande met daardie groepe om Afrikaans te bevorder en ek doe dit graag as 'n Afrikaner ook. Maar ek kan nie Afrikaans vir myself opeis nie. Waaroor ek wel trots kan wees, is oor my geskiedenis, want dit vorm my, dit sluit my denke. Dit wat vandag gebeur, hoe ek reageer op poesies, dit vorm my, dit sluit my as 'n Afrikaner. En dan die tradities, dit wat ons in die huis geleer het, dit wat ons by die skool leer, dit is goed wat ons vorm en sluit as Afrikaners. Maar dit is Afrikaners in ons mening kan nie 'n eksklusiewe term wees nie. Afrikanerskap is 'n inklusiewe term. So enige iemand wat met die term Afrikanerskap identifiseer, kan 'n Afrikaner wees. Daaroor het ons geen probleem nie, en inteendeel dit moet aangemoedig word. Wat ons wel moet doen is om die grondwetlike regte wat ons het, en ek praat spesifiek waar die grondwet praat van taal, kultuur en geloofsregte. Dit is wat ons vorm binne die Suid-Afrika van vandag, binne die demokratiese bestel, en ek dink nie ons het al voldoende daardie regte opgeëis nie, maar die grondwet gee vir ons die reg, en dit is hoekom ons so hard standpunt kan inneem teenoor 'n Panyaza Lesufi wat Afrikaanse skole, wat so gereeld uitkom teen Afrikaanse skole, want dit is vir ons 'n grondwetlike reg. Ons het dalk die probleem dat die grondwetlike hof nie soms, of is dikwels ander uitsprake maak, maar dit word binne die grondwet vir ons gegee, en ons het daaroor verskeie menings, dat my identiteite word gewaarborg binne die grondwet, en taal en kultuur is toch my uitdrukking van my lewenswyse, van my lewensstyl, en dit doen ek. Jan, Afrikaner wees word, word baie mal bietjie boos gemaak, binne hierdie bestel waarin ons is, en ek skat, ek dink nie dit was Gwen se direkte bedoeling nie, maar daaruit blyk dit om te sê, hey, maar wacht so bietjie, julle is ook maar smet terug wat die mens aanvaar, maar en die mens, jy het nou erken dat daar goed in die verlede uit is waar oor ou nie trots is nie, maar nie alles was sleg met dit wat Afrikaner is, ja. En dit wat Broederbond is nie, ek dink nou maar aan maatskappye wat ontstaan het, wat vandag nog bestaan,
en waaruit ander maatskappye uit ontspring het. Jy wil jy bietjie met my daaroor gesels asseblief? Isak, as jy in die verlede gaan kyk, dan sal jy sien dat instansies soos Volkskas, wat later APSA geword het, is 'n breinkind van die Afrikaner Broederbond. Die feit dat RAI tot stand gekom het, was 'n breinkind van die Afrikaner Broederbond. Die totstandkoming van federale volksbeleggings en wat daaruit voortgespruit het, verskeie universiteitskampusse en colleges by universiteite, die Afrikaanse taal, die Afrikaanse Bybel, jeugbewegings, vrouwenbewegings, dit is alles binnen die Afrikaner Broederbond inkubator uitgedink en tot stand gebring, juist om Afrikaners te bemagtig. En mens moet elke keer net gaan terugverwys na waar ons vandaan kom, dat ons in 1918 geteister was deur ongelooflike armoede, waar 60-70% van Afrikaners in uiterste armoede was. So dit is dit waarna ons gaan kyk. En ons benadering was dalk net anders gewees, waar ons gesê het, dat om ons mense te bemagtig, moet jy hulle eers opvoedkundig bemagtig. Daaruit gaan die res spruit, dit is soos die Afrikaner te werk gegaan het, hy is opvoedkundig bemagtig, daarna het ekonomiese bemagtiging gevolg, en toe eers politieke bemagtiging met republiekwording, en dies meer, en natuurlijk ook die 1948 verkiesing. Maar dit was met uiterste harde werk en die self, ek probeer dink die deurdruk vermoë van Afrikaners om dit te doen, om denke te vat en dit te omskep in aksies. En dit is waarmee ons besig was. Wat ek ongelukkig opgetel het in Gwen Ngwenya se stuk, is dalk so 'n bietjie van 'n neidigheid of 'n steekie na Afrikaners. En ek hoop nie dit is die geval nie. Ons sal dit ook in die media en toekomstige gesprekke graag opklaar. Juist oor daardie punt, want baie van ons lede en baie Afrikaners is ook kiesers van die DA, en hulle kan nie bekostig om die Afrikaners te vervreem nie. Maar dit was 'n baie vreemde manier om 'n instrument wat tot die behuil van Afrikaners gewerk het, op so 'n manier aan te vat en verdag te maak in vergelyking met wat ons vandag sien en wat hoegenaamd nie eers naastenby vergelyk kan word nie. Dis Jan Bosman, hy is die hoofsekretaris van die Afrikanerbond wat met ons gesels het. Jan, baie dankie vir die tyd wat jy gemaak het. Izak, baie dankie. Dankie ook vir die geleentheid en ek wil regtig jou kykers en jou luisteraars aanmoedig om op hoogte te kom van die geskiedenis. Al die inligting is op ons webblad oor die boeke wat ons beskikbaar gestel het, maar dan ook te gaan kyk na relevante bronne, nie net wat die AB self geskryf het nie, maar ook dit wat mense soos John Kane Berman geskryf het en R.W. Johnson geskryf het, want dit is feitelik en dit is kontekstueel van toepassing op vandag. Dankie Jan, groetnis. Baie dankie en sterkte vir jou op die saak. Dankie. Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeeld.